Nou as ons so praat oor hierdie vaste programme in ons onderbewussyn, wil ek net dit vir jou sê. Soos jy daar sit, het jy 'n persepsie, 'n opinie oor alles in die lewe. Sommiges het jy nie eens al die kennis nie. Dis ook maar net van hoor sê, maar jy het 'n opinie gevorm en dit is jou opinie. Dit is jou program waar volgens jy funksioneer. En weet jy wat, jou persepsies en jou opinie is jou waarheid. Dis nie te sê dis die waarheid nie, maar dis al wat kennis wat jy het en dis hoekom jy daarvoor staan. Totdat jy dalk nuwe kennis kry en dit kan verander. En dis hoekom ek vir julle wil sê, dis so hartseer hoe dat mense mekaar aanvat en beklei en stry omdat elkeen op hulle opinie staan. En onthou, die funksie van ons ego is daar om ons programme te beskerm. Want dis hoekom die oomblik as iemand jou aanvat en dit is buite jou gemaksone, buite jou persepsies, spring jou ego op om dit te verdedig.